Goeiemôre, dit is Sondag die 2de Oktober. Oktober die mooiste maand. Wat 'n voorreg om vandag 'n bietjie met jou te kom praat. Jammer ek so bietjie laat. Ek het by 'n gemeente vanmôre bedien en ek het dadelik huis toe gery, so ek is nou klaar van daar af, so ek is nou hier by jou en ek gaan die woord bring. Nou voor ons die woord bring, dis Sondag. En gewoonlik met Sondag hou ons so bietjie nagmaal. En as jy nog nie dit het nie, kry dit gou dat ons kan sit, ons gaan mekaar lekker bedien. Want hier is 'n woord wat ek by die Here ontvang het. Maar voordat ek dit doen, ek kan myself nie vertrou nie. Kom ons hoor en ons vra die Here dat hy met ons sal praat. Here, baie dankie vir u woord. Dankie dat u die begin is, u is die einde, u is alles. Here, ek wil u loof en u prys omdat u goed is. Here, u wat die son en die maan en die sterre en elkeen van ons gemaak het volgens u beeld. Here, aan u is alles. U is alles, Here, u is alles. Ek kom met afhanklikheid vanmôre na u toe en ek bid dat hierdie woord dat iemand se hart sal spreek. Here, vat my weg en laat hierdie woord spreek. Dankie daarvoor in Jesus se naam. Amen. Nou ja, vanmôre het ek terwyl ek daar in 'n gemeente sit, ek het hier in Peer van Reyneveld in Pretoria het ek bedien vanoggend. En terwyl ek daar sit, toe kom daar 'n woord op my hart en dit was 'n dringendheid en ek weet nie hoekom nie. Ek het al baie gepraat. En baie van julle ken al my storieetjies en my praat en wat ook al en dan kan julle seker al my sinne voltooi want julle het so baie al aan my geluister. Ek wonder of julle nie al moeg is nie. Nou, iets wat ek op my hart het vanmôre om julle te deel is die volgende. Ek dink aan 'n woord in die persoon in die naam van Saggeus. Die oomblik as jy dink aan Saggeus en dink jy, "Ah, daar was 'n ander rakker geweest. Hy was 'n kort en hy die mense se kort mannetjie en hy die mense se geld gesteel." En toe durf hy nog te waag om iets met Jesus uit te waai. Jy moet nie hom by Jesus bring nie, want Jesus sal hom sommer vinnig uitsorteer. Maar ek wil jy met iets hoor. Jesus het ander planne. Ons het planne met mense wat ons oordeel hulle volgens hulle sonde. Maar Jesus kyk in die diepte van jou hart. Vanmôre wil ek 'n bietjie daarvan praat. Ek gaan saam met jou lees uit Lukas 19. Het jy hom? Lukas 19. Hy sê hy het in Jeriko aangekom en daar deur gegaan. Daar was 'n man met naam van Saggeus, 'n hoof van tollenaars. En hy was 'n baie ryk man. Tollenaars is die ouens wat die geld ingesamel het by mense. En hy het probeer om Jesus te sien. Ek wil hier met daar stop. Hy het probeer. Hy het sy bes probeer om by Jesus uit te kom. En daar was baie mense en Jesus was baie gewildheid in die middel geloop. Hy het wonderwerke gedoen, maar hierdie ouetjie het vir homself gesê, ek gaan iets doen. Kyk nou. Maar vanweë die skare kon hy nie sien nie, omdat hy ook kort van persoon was. Met ander woorde, hier was net 'n klomp lang ouens. Hy weet, hy kan nie daarby uitkom nie. En toe hy doen hy 'n snaakse ding. Ek wil op die woord sê, baie keer is dit goed om snaakse dinge vir die Here te doen, want die Here sien dit raak. Nou, in die Engelse, my dogter sou nou gesê, dit sou nou 'n weird ding gewees het wat hy gedoen het. Hoor 'n bietjie wat maak hy. En hy het vooruit gehardloop en hy het in 'n willevye boom geklim, sodat hy hom kon sien, want hy sou daar langs verbygaan. Hardloop by vooruit, geklim in 'n boom. Nou, 'n ou van sy statuur, 'n ou van sy tipe mens, klim in 'n boom in. Kan jy glo? Hy klim in 'n boom in. Kan jy self indink 'n rekenmeester of 'n belangrike persoon klim in 'n boom om iemand te sien? Ek wonder wat sy kinders sou sê, "Pa, wat maak jy daar?" Ek dink hulle sou hom gelag het en hom gekoggel het. Maar hy het iets gedoen. God het sy hart gesien. Hy het gesê, "Ek het hierdie Jesus nodig." Hy het niks gevra nie. Hy wou hom net sien. Maar kyk 'n bietjie kom die Here en dan sien hy iemand wat hom net wou gesien het. Hy sê, en vers 5, en toe Jesus by die plek kom, kyk hy om, kyk hy op, sien hom, en sê vir hom, Jesus kom by 'n plek, sê die Bybel, hy kyk op en sien hom, en dan gebeur 'n snaakse, hy noem hom by sy naam, Saggeus. Nou, hierdie is vir my pragtig, een van die redes ek het vir my pragtig is, is dat, Jesus ken elke persoon sy naam. Hy het hom nie eens ontmoet nie, maar Jesus ken sy naam. Hy kyk, Saggeus, ek dink daai man het amper uit hy boom uitgeval. Wat? Nou sit ek in die moeilikheid. Nee, hy is nie in die moeilikheid nie. God het vir jou planne. Jy sien, Saggeus se hele raamwerk was sy verlede. Dit was sy sonde. Dit wat hy verkeerd gedoen het. Hy skielik word hy aangekla. Die duiwel sê vir hom, ja, nou het hy jou. Hy gaan jou voor almal verneder. Nee, dit was nie so nie. God het 'n ander plan. Hy sê, ek weet die planne wat ek vir jou het. Ons dink God se plan is om 'n pak slaag te gee. Nee, hy het Jesus daar 'n pak gegee, sodat ek en jy geseën kan wees. Kyk 'n bietjie wat gebeur.
En Jesus by die plek kom sê vir hom, Saggeus, maak gou, klim af, want ek moet vandag by jou huis bly. Wat is die woord moet? Moet beteken, ek wil so graag, ek moet, vandag gaan ek by jou huis uitkom. Hy maak toe gou, klim af, en het hom met blydskap ontvang. En toe almal het sien, het hulle gemurmureer. Hoor bietjie wat sê die mense. So belangrik, hè? Wat sê die mense? Hulle het mos klaar vir hierdie man geoordeel. Jou gemors, Saggeus. Jy is eintlik niks werd. En hulle het hy by 'n sondige man tuis gegaan. Maar Saggeus het gaan staan en vir die Here gesê: "Here, kyk, die helfte van my goed, daar begin hy te bely. Gee ek vir die armes en as ek van iemand gesteel het of afgepers is, gee ek dit vierdubbel terug." Toe sê Jesus vir hom: "Vandag het daar redding vir hierdie huis gekom, aangesien hierdie man ook nou 'n seun van Abraham geword het." Wat het van Abraham se seuns geword? Hulle was almal geseën. Onthou jy, God het mos 'n belofte gemaak met Abraham se nageslag. So hierdie man het net daar deel van Abraham se blessings geword. Want die seun van die mens het gekom om te soek en te red wie verlore was. Ek wonder wie was verlore in hierdie hele verhaal. Dalk die mense wat hom aangekla het. Dalk die mense wat afgekyk het op hom. Ek dink hulle was verlore. Jy sien, terwyl hulle verlore is, toe kry Saggeus redding. Want hy het eintlik sy naam sleg gemaak om daarin 'n boom te klim. Jesus roep hom by hom sy naam. Hy word net daar genees. Ai. Wat 'n mooi storie. Ek wil vandag vir jou sê, my vriend, my vriendin, jou verlede, jou reputasie, tel nie by die Here nie. Wat by die Here tel, is wat gaan jy daarmee doen? En dat ek kom na u toe, Here, net soos ek is, vergewe my. En dan sê hy, soos die ooste en die weste uitmekaar het, is so dink ek nooit weer daaraan nie. Ek wil vandag hier met 'n lesie leer uit Saggeus uit. Wat wil ek leer? Is dat as die Here jou hart raak sien, sien hy jou tussen 1000 mense. Hy gaan staan onder 'n boom en hy roep jou by jou naam. Dis onbeskryflik. Ek dink net daai man se hart het amper gaan staan. Ja meneer, ja mevrou. Jou hart kan dalk seker gaan staan vandag, maar die Here ken jou by jou naam. Elke haar op jou kop is aan hom bekend. Hy het dit dan gemaak. Hoe sou jy nou vir iemand vra wat nie presies weet hoe jou binnewerke werk nie? Weet jy dalk waar jou hart is en jou milt en jou niere? Nee, jy weet nie eens nie. Maar dis wat geloof is. Jy weet hulle werk, want God het hulle mekaar gesit. Kan ek vir jou bid vandag? Voordat ek dit doen, wil ek eers nagmaal gebruik. Hoe pragtig is nagmaal? Nagmaal is 'n geleentheid wat Jesus gekom het en vir sy disippels gesê het: "Vat 'n stukkie brood." Nadat hy gedank het, het hy vir hulle gesê: "Breek dit, dis my liggaam wat vir julle gebreek kan word, sodat julle guns en seën by die Here kan kry. Dat julle nie hoef gebreek te word nie, dat julle nie hoef slawe te wees nie, dat julle kan kinders word. Dis nog steeds te groot vir my verstand dat hierdie wonderlike Jesus het gekom om al die sondes en al die siektes te vat sodat ons 'n lewe van oorvloed kan hê. Hy kom, hy sê, dis my liggaam wat vir julle gebreek kan word, sodat jy die ewige lewe kan hê." Ek wil hê vanmôre Dawie is vat hierdie nagmaal en sê: "Dankie Jesus. As dit nie vir u was nie, was ons verlore. As dit nie vir u was nie, was ons verdoem." Kom ons eer dit tot sy gedagtenis. En dan die wyn of die druiwesap, wat ook al jy het. Jesus het gekom en gesê: "Dis my bloed. Dis my bloed wat vir julle gestort gaan word sodat julle rein en heilig voor die hemelse Vader kan staan." Is nog steeds te groot vir my verstand. Al wat ek net kan sê is dankie. Ek wil hê vandag gebruik dit saam met my. Nie omdat ek en jy goed is nie, omdat Jesus dit vir ons kom reg doen het. Kom ons doen dit tot sy gedagtenis. Hemelse Vader, baie dankie vir die les wat ons vandag kan leer uit Saggeus uit. Here, ons leer vandag dat Saggeus het 'n behoefte gehad om U net te sien. Hy het nooit in sy lewe gedink dat U sal by sy huis kom besoek nie. Hy het nooit eers gedink dat U hom by sy naam ken nie. Here, hy het nooit eers gedink dat U nie aan sy sondes dink nie. Ja, Here, ek leer vandag dat wanneer U in ons dink, dan kyk U na ons potensiaal, ons dink aan ons Ek dink aan ons toekoms. Dankie Here, U het nie gekom om die wêreld te oordeel nie, maar U het gekom om die wêreld te red. Dankie Here dat U kans gesien het vir
Saggeus, dankie dat jy kan sien vir my. Here, ek wil vir elke persoon bid, wat miskien vandag soos 'n Saggeus voel, wat in 'n boom wil klim en wat wil wegkruip. Here, wat net wil sê, ach Here, as ek jy maar net kan sien. Here, jy begeerte is nie net om ons te sien nie. Jy begeerte is om ons te seën. Dankie daarvoor. Dankie dat ons kan sê, ons is kinders van 'n lewende God. Ons wil die loof, ons wil die prys, ons wil die dank in Jesus se naam. Amen. Baie baie dankie dat jy ingeskakel het. Mag jy 'n wonderlike naweek hê. Weet dat die Here jou baie liefhet. As ons in hierdie land almal gaan saam bid, gaan die dinge verander. Ek glo dit. Kom ek en jy word deel van die oplossing. Moenie deel van die probleem wees nie. Onthou jou beste lê voor en onthou dat die Here jou verskriklik baie liefhet. Tot ziens, tot de volgende keer.